Het jy al vir 'n baas gewerk wat jou vir soos 2 maande nie betaal nie, maar tog help jy hom maar uit, want jy weet hy's in die knyp, jy weet hy het maar finansiële stres en ek bedoel, jy's 'n goeie mens, jy help hom uit, want jy's in die posisie want jy kan. So jy gaan skuld aan om sy take te verrig. Ek gaan nou nie ingaan in detail wat dit is nie. En dan druk jy jou in die dieper in die skuld en hy kom skuldvry daarvan af weg. Wel, ek het dit oorgekom. En daai persoon skuld my tot vandag toe nog geld. En vandag is ek spyt dat ek so 'n goeie hart gehad het. En ek is spyt ek het nie vroeër vir my 'n side hustle gekry nie. Want as ek vroeër vir my side hustle gekry het en ek het beter verdien vroeër, het ek dalk nou nie soveel skuld aangegaan om daai persoon uit die nood uit te help nie. As jy kan relate dat 'n baas of iemand jou nog nie betaal het nie, comment net vir my onder 'n baas. Ek gaan vir jou wys hoe jy kan deur die lewe gaan sonder 'n baas, waar jy actually jou eie baas kan wees met jou eie legit side hustle wat vir jou ekstra inkomste inbring.